Hoe dink 'n mens terug na 1970 se busramp beruk? 'n Grietoneel wat hom afspeel en 23 kinders se lewens steel. Bitter vinnig versprei die tyding van hartseer ouers se lyding. Wie was vandag in daardie bus? Wie se kind gaan na vandag tot rus? By die spoorwegkruising drom ma's en pa's saam. Asseblief konstabel, ek hoor my kind se naam. Families en vriende staan rond met verskeurde harte. Niemand ken of verstaan hul smarte. Ag, die onthou van 'n massabegrafnis. 23 kiste in 'n ry en koppe gesak in deernis. Almal staan om die grafte in 'n kring, terwyl 'n trein verbyry en sy fluit laat sing. Boeties, sissies, niggies en neefs sterf. Wie kan verstaan hoe diep die hartseer kerf? Johan Leroux is 'n held en word 'n straat. So onthou sy dorp om oor hom te praat. Sommige ouers verloor 'n kind, sommige kinders. Onwillekeurig word hul gesinne verminder. Trane rol vars vandag oor ons wange, as ons dink na die wat vandag na hulle kinders smag.